Radel Tron. Voorgelees deur Marika de Tooy van Heerden. Ek bring vir jou 'n duifveer uit my mandjie, mamma, en lê dit op die klippies neer. 'n Veer wat nog volmaak gevorm is, gekam met die liefde van ons Vader vir duwe. Hierdie een is afgeskud deur 'n spierwit duif. Ek wonder mos nou, het Noag ook 'n spierwitte duif oor die waters gestuur? Kleurvolle sonlig uit die grond wat my en mamma laat dink, groei vol onthou in my tuin. Daarom hierdie frangipanis. Kyk net, 'n hele mandjie vol. Die mooiste geel en wit. Intussenin is hier ook 'n paar wille kykie pieringblomme. Ruik net, mamma, hulle geur die hele akker deur. Ek moet weer groet, mamma. Daarom hierdie ruikertjie afodille. Ek het hulle van jou troufoto afgepluk. My trane sal hulle klam hou hier teen die plaatjie met jou naam op. Want jy, mamma lief, het vir my gegee wit duifvere vol van jou integriteit en sonligblomme van jou innerlike skoonheid, van jou liefde vir kuns en vir musiek, opregte goed waarna ek kan kyk, verstaan en luister. Tot volgende jaar, mamma, as ek weer my lenteblomme vol verlang hier kom neersit.